Goeiemiddag, ek is Barend van Heerden, naverkoopbediensbestuurder vir John Deere vir Afrika en die Midde-Ooste. Vir die boere gemoedsrus te gee van 'n naverkoopbediens se kant af, ons staan agter hulle. Wêreldwyd het John Deere die strategie heeltemal verander. In vroeër jare was dit altyd reaktief geweest as 'n masjinerie of fout ondergaan, na die tyd word die masjien reggemaak. So ons verander dit na proaktief toe. So wat ons nou doen deur die tegniese kant van ons handelaars, doen ons masjinerie inspeksies om vooraf moontlike breuke agter te kom, om vooraf masjinerie te herstel voor oestyd byvoorbeeld begin of voor planttyd. Meeste van ons masjinerie deesdae stuur wat ons noem expert alerts uit. So wat dit is, indien daar enige foutjie opgetel word op die trekker of stroper of so, word die handelaar in kennis gestel daarvan en die handelaar kan so slag in kontak kom met die boer nog voor die breuk plaasgevind het. Ons probeer proaktief keer dat 'n boer staantyd voorkom. Goeiemôre, ek is Nelius Oosthuizen, Customer Support Manager Afrika Midde-Ooste. Twee belangrike punte waarop ons klem lê, is service excellence. Dit beteken jou kapasiteit van jou handelaars netwerk, vakleerlinge asook vakmanne wat ons deur verskillende vlakke van opleiding neem om produkte aan die gang te hou. PowerGuard kan klante voor die tyd uitneem met die aankoop van die masjien en dit stel hulle in staat om gedurende wanneer die ongemaklike breakdown kom om beter te beplan vir dit. So ons voeg waarde tot produkte by met PowerGuard. Ons het nou ook ons online parts catalog beskikbaar. So wat dit is, enige boer kan nou op sy selfoon of op sy rekenaar kan hy op sy masjien se modelnommer of sy serialnommer kan hy inlog, 'n spesifieke onderdeel gaan soek, kyk waar hy sit, partnommer opkyk en sodoende baie vinniger, baie proaktief in kontak kom met die handelaar ook oor 'n spesifieke onderdeel. Vir enige navrae, asseblief kom gerus in kontak met ons of ons handelaar. Ons is hier om julle te ondersteun. Ons boer saam met julle.